Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag vriende, baie welkom by Doxa Deo Tuinroete se aanlyn boodskap vandag. As ons nog ontmoet het, ek is Gerard en ek sien uit om saam met jou vandag verder te kuier terwyl ons gesels oor vriendskap. Maar voor ons verder kuier, kom ons bid ook eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons so kan tyd eenkant sit en kan gesels oor hierdie baie belangrike ding in ons lewens, in ons geloof, oor vriendskap. En Here Jesus, dankie dat ons op U kan staatmaak, op U vriendskap kan vertrou. En ook nou, terwyl ons saam gesels uit die Bybel uit, kom praat U met ons deur U Gees. En kom lei ons, Here, sodat ons vriendskappe al hoe meer kan word, dit wat U dit bedoel het en geroep het om te wees. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ja, so ons eindig ons reeks oor vriendskap en dit is 'n belangrike ding. Dis hoe ons reeks begin het, die belangrikheid van vriendskap. En ek hoop dat hierdie reeks jou aangemoedig het om nie meer vriendskap as net iets toevallig te sien, maar om regtig intentioneel te wees rondom jou vriendskappe. Ons wêreld het vriendskappe nodig. Ek luister die week weer na statistieke uit Amerika uit. Amper 50% van mense wat sê dat hulle eensaam is. Ek dink dit was 48%. Mense wat sê hulle is eensaam. En ek hou altyd daarvan om te kyk na statistieke uit byvoorbeeld Amerika, want dit is 'n toonaangewende land in die westerse kultuur en samelewing, en dit wys vir ons, as ons net agter ons kultuur aanleef, waartoe is ons wêreld op pad? Al is dinge nog nie in ons land soos in Amerika nie, is dit want ons op pad is as ons net agter ons westerse kultuur aanleef. Vriende, ons kultuur roep uit vriendskappe, gee aandag. Ons span is hierdie week in 'n praatjie van 'n psigiater wat met ons gesels oor welstand, en baie interessant praat hy oor 'n klomp dinge wat bydra tot ons welstand, our well-being. Onder andere oor eetgewoontes. En hy sê, meeste van ons as dink aan gesond eet, dink ons aan wat ons eet en wanneer ons eet. Maar navorsing wat gedoen is in die sogenaamde blou zones, daai areas in die wêreld waar mense mos konstant ouer word as in ander areas van die wêreld, het hulle gesien, dis net so belangrik soos wat jy eet en wanneer jy eet, saam met wie jy eet. Eet is in hulle omgewings 'n sosiale aktiwiteit. Ons is nie gemaak om alleen te wees nie. En al hierdie dinge sê vir my een ding, ons wêreld smag na beter vriendskappe. Soos ons verlede week gesels het, ons wat beter vriende is in ons vriendskappe. Dit is regtig soos wysheid ons uitnooi, uit Spreuke uit. Olie en reukwerk verbly die hart, net so die aangenaamheid van 'n vriend van wie welgemeene raad. Ons het laasweek hieroor gekuier, hoe kan ek en jy 'n beter vriend wees? 'n Vriend soos Jesus, deur genade en waarheid in ons vriendskappe in te bring. Nou, ons sluit vandag die reeks af en ons gaan verder gesels oor iets wat ons in die eerste boodskap genoem het. En dit is dat dit is deur vriendskappe wat ons ook gehelp word om ons skepingsdoel uit te leef. Jy kan eintlik nie jou skepingsdoel ontdek en uitleef sonder vriendskappe nie. En ek wil weer saam met jou kyk na hierdie gesprek van Jesus met sy disippels as sy vriende. En as jy dit nou nog nie gedoen het nie, doen dit dan nou. As ons hierdie woorde van Jesus lees, sien jouself in hierdie vriendekring. Kan jy? Wel, ek wil sê jy mag nie anders nie. Want Jesus sê, groter liefde het niemand as dit dat hy sy lewe vir sy vriende gee. As jy in Jesus glo en jy glo dat Jesus sy lewe vir jou gegee het, beteken dit jy is deel van hierdie vriendekring. So kom ons hoor weer die woorde van Jesus, Johannes 15 van vers 10 af. As julle my gebooie onderhou, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam het en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Wat is hierdie gebooie? Dit is my gebod. Julle moet mekaar lief hê net soos ek julle lief gehad het. Groter liefde as dit het niemand nie, dat iemand sy lewe aflê vir sy vriende. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel, die opdrag om mekaar lief te hê. Ek noem julle nie meer slawe nie, omdat 'n slaaf nie weet wat sy eienaar doen nie. Ek het julle egter vriende genoem, omdat ek alles wat ek by my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrug te dra, vrug wat blywend is, sodat wat julle die Vader in my naam vra, hy dit aan julle mag gee. Enige Jood, en al hierdie ouens was Jode, hierdie eerste vriende van Jesus. Nou het Jesus 'n klomp vriende wat ook nie Jode is nie, ek en jy ook. Maar hierdie eerste vriende van Jesus was almal Jode. Enige Jood wat hoor van iemand wat iemand kies, daai persoon word 'n vriend genoem en God se planne word aan daai persoon bekend gemaak. Enige Jood sou dadelik aan Abraham gedink het. Die skrif is daarvan vol dat Abraham 'n vriend van God genoem is. 2 Korintiërs 8, Kronieke 20 vers 7, Jesaja 41 vers 8, Jakobus 2 vers 23. Abraham 'n vriend van God. Hoekom? God het hom gekies. God het hom gekies met 'n doel, sodat die nasies van die wêreld, nasies reg oor die aarde geseën kan word. En op 'n stadium doen God iets baie spesifieks deur die engel van die Here, dis nou die Here se eie teenwoordigheid, kuier God by Abraham. En dan as hulle klaar gekuier het, praat die Here met homself. Die Here het gesê, sal ek vir Abraham geheim hou wat ek gaan doen? Terwyl Abraham beslis 'n groot en magtige nasie gaan word en al die nasies van die aarde deur hom geseënd sal wees. En dan antwoord die Here sy eie vraag deur met Abraham te praat oor sy plan om te gaan kyk wat in Sodom en Gomorra aan die gang is. En dan staan God. En dan begin Abraham praat. En hy begin amper met die Here onderhandel. Here, as daar 50 mense is, sal jy die stad spaar. 40, 30, so gaan hy aan. God maak sy plan aan Abraham bekend, sodat Abraham in sy doel, in sy destiny kan instap. Hy is bedoel om 'n seën vir die nasies te wees. Nou maak God sy plan aan Abraham bekend en hy begin bid vir die seën van mense in Sodom en Gomorra, dat God hulle sal spaar. Nou, as jy daai storie in jou agterkop het, soos hierdie Jode het, vriend van God, dis wat dit beteken. God maak sy planne bekend. En jy hoor wat Jesus hier sê, dan verstaan jy presies wat Jesus aan die doen is. Hy is besig om vir 'n vriendekring die planne van die Vader te gee. Dit het hy deur sy hele lewe met hulle gedoen, of althans die lewe, stuk van sy lewe wat hy met hulle gedeel het, nadat hy hulle geroep het, het hy die planne van die Vader aan hulle gegee, sodat hulle kan in hulle destiny inbeweeg. Die doel van hulle, nie net as individuele vriende van Jesus nie, maar ook van hierdie vriendekring, word gekoppel aan die plan van die Vader wat Jesus met hulle deel. Wat is hierdie plan? Wat is die doel van die Vader? Wat het God deur Jesus begin hier op hierdie wêreld, wat Jesus nou deur hierdie vriendekring gaan voortsit? Ons het al 100.000 keer hieroor gepraat en ons gaan aanhou daaroor praat, want dit is die evangelie, die goeie nuus. God se koninkryk kom na ons wêreld toe, soos in die hemel, so op die aarde. Oor en oor is dit hoe Jesus die doel, die plan van die Vader bekendstel. Dis die koninkryk van God. Op 'n stadium gesels Jesus met sy disippels oor oor allerlei dinge in die lewe wat jou kan opgewonde maak, wat jou kan bang maak, waaroor jy kan bekommer. Oor die lewe praat Jesus met hulle. Hy begin die gesprek met die woorde: "My vriende, ek sê vir julle." Lukas 12 vers 4. En dan gaan die gesprek aan oor al die dinge waarop jy kan fokus in jou lewe. Dan sê hy vir hulle: "Soek eerder sy, dis die Vader, se koninkryk. Soek eerder sy koninkryk en hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moenie bang wees nie, klein kindertjie, want julle Vader het dit goed gevind." Die ou vertaling sê dit het die Vader behaag. Dit was sy vreugde om die koninkryk aan julle te gee. Jesus het gekom om die belofte wat God aan Abraham gemaak het tot vervulling te bring, dat die nasies van die wêreld nou geseën gaan word deur die koning en sy koninkryk. En daai plan maak hy aan sy vriende bekend, sodat hulle in hulle destiny, in hulle skepingsdoel kan instap en daar kan lewe en funksioneer. Vriende, so dis onlosmaaklik deel van jou doel in die lewe, jou skepingsdoel, die doel vir God se koninkryk in hierdie wêreld. Onlosmaaklik deel van dit is vriendskap. Want dis wat Jesus sê. Ek noem julle nie slawe nie. Hoekom nie? Want 'n slaaf weet nie wat sy baas wil doen nie. Ek noem julle vriende. Hoekom is hulle vriende? Want die Vader se planne het Jesus nou aan hulle bekend gemaak. Onlosmaaklik deel van ons skepingsdoel vir God se koninkryk en om dit te ontdek en uit te leef, is vriendskap. En vandag wil ek saam met jou oor dit kuier en ek wil alles wat ek sê onder een hoofie sit. Jy kan dit nou miskien onder ander hoofies inpas en so aan. Dis fyn, dis maak nie saakie. Maar ek wil alles onder een hoofie sit en dis die hoofie van vreugde. Jesus sê, alles wat ek vir julle nou gesê, sê ek sodat julle blydskap volkome kan wees, omdat julle deel kry aan my blydskap. Die saak van God se koninkryk is 'n saak van vreugde. Joy is the serious business of the kingdom of heaven. Maar dis nie waaraan ons baie keer dink as ons aan Jesus en die koninkryk van God dink nie, nee. Maar dis hoe dit is. Is interessant as Hebreërs skryf oor Jesus wat gesalf is as koning. Hy's die Christus, hy's gesalf as koning. Hoor wat sê hy? U is gesalf met olie van vreugde meer as u vriende. Hy stem saam met Jesus. Dis Jesus se blydskap, se vreugde waaraan ons deel kry wanneer ons vriendskappe begin gaan oor God se koninkryk. 'n Koninkryk wat Paulus beskryf in Romeine 14 vers 17. Die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie, sê hy, maar geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. So baie mense soek vreugde in vriendskappe. En dan word vreugde, happiness, joy, ontwykend. Het kan eintlik 'n hengs en las op 'n vriendskap sit. As jy in 'n vriendskap ingaan met die doel, die vriendskap moet my gelukkig maak en moet my bly maak, anders is I'm out of here. Het kan 'n groot las op jou vriende sit. Maar wanneer jy ontdek dat daar 'n groter doel is met jou lewe en met jou vriendskappe, en as jy in Jesus glo, dan gee Jesus vir ons daai plan, daai doel, die Vader se koninkryk. Wanneer jy dit ontdek, word vreugde die wonderlike, magtige byproduk van daai vriendskap. Want die vriendskap het 'n ander fokus, 'n groter doel. En vriende, ek dink dit werk ook andersom. Baie van ons het al ontdek, Jesus is koning. En ons het al ontdek, dis die doel van ons lewe, die koninkryk van God. Maar omdat dit nie 'n lewe is wat ons met ander mense deel nie, ontdek ons baie keer nie die volheid van die vreugde van hierdie koninkrykslewe. Dis so met enige iets, né? Maak nie saak hoe wonderlik iets is. As jy dit nie met iemand anders kan deel nie, dan word die vreugde gehalveer. Eintlik meer as dit, word minder as dit. Jy verstaan wat ek bedoel. Die breek raak klein, groter en dan raak die werklikheid kleiner. Daar's minder vreugde as jy dit nie kan deel nie. Ek dink baie keer is dit hoekom baie volgelinge van Jesus nie die vreugde van die koninkryk ken nie, want hulle het nie geleer om 'n koninkrykslewe met vriende te deel nie. Ja, natuurlik, in 'n gemeente, in 'n sekere sin, is ons almal vriende in daai opsig. Elke feesdiens is 'n vriendskapsgeleentheid waar ons mekaar aanmoedig en herinner daaraan. Onthou die groot genade. Dit het die Vader behaag. Dis die Vader se blydskap om aan ons hierdie genade te gee dat ons gekies is, dat hy ons sonde vergewe, dat hy ons deel maak van sy familie op die missie van sy koninkryk. Natuurlik, deur feesdienste, deur nagmaal, deur saam te sing, deur saam na boodskappe te luister, natuurlik is dit ook 'n vriendskapgeleentheid. Gemeente wees in 'n feesdiens. Maar daar's 'n dieper aspek. Jesus het die massas bedien, maar hy het intieme gesprekke gehad met hierdie vriendekring. En ek wil jou uitnooi om 'n bietjie saam met my te dink oor vreugde en God se koninkryk en vriendskappe. Vriendskappe waar ons meer en meer van hierdie vreugde van God se koninkryk ontdek en leer lewe. Hoe lyk dit? Jesus het gesels met sy vriende. Hy het vir hulle dinge vertel oor God se koninkryk en oor homself. En ek dink dis 'n uitnodiging vir my en jou ook. 'n Groot deel van die ontdek van die vreugde van die koninkryk is om met mense, en dit gebeur beter as dit vriende is, te gesels. Te gesels. Hoe? Wel, jy kan net begin deur jou koninkryk storie te vertel. Hoe het dit gekom dat jy glo in Jesus? Ek kom agter baie mense ken mekaar jare en is al lank al vriende en hulle ken nie eers daai storie van mekaar nie. En dis 'n manier om iets van die vreugde van God se koninkryk net weer raak te sien en te beleef. Jo, dis genade. Deur net mekaar se stories te hoor. Party van ons het dramatiese stories. Wat was 'n drastiese ding wat in 'n ou se lewe gebeur het. Vir party van ons, my storie is maar so 'n proses. Ek het groot geword met die boodskap oor Jesus en ek het gevind dat ek al hoe meer getrek word deur dit. Ek het in Jesus begin glo van baie kleins af. Ek kan nie vir jou 'n dag en datum gee nie. Nooit mag ons mekaar se koninkryk stories minag nie, nee, dis nie wat vriende doen nie. Nee, ons vier dit. Maar net deur daai stories vir mekaar te vertel, doen dit 'n bietjie in jou vriendekringe. Vertel bietjie jou storie, vra bietjie vir hulle hulle storie. Hoe dit gekom hoe dat jy glo, en jy gaan sien hoe dit die vreugde van die koninkryk wakker maak in mense. Natuurlik nog 'n aspek is om te gesels oor wat Jesus oorgesels het. Met ander woorde, om uit die Bybel uit. Jesus het sy vriende, sy disippels geleer. Dis wat 'n disipel is, ons leer. En nou kan ek en jy ook leer deur uit die Bybel uit saam te gesels oor dit wat Jesus ons geleer het. En hoe wonderlik die vreugde wanneer mense ontdekkings maak, saam ontdek. Prediking is wonderlik, dit kan inspireer en kan 'n element van leer oorbring. Maar die groot ontdekkings, vriende, word gemaak in gesprekke. Ek het dit al oor en oor en oor gesien. Dis daar wanneer mense saam stoei en saam gesels en iemand iets sê en die liggies gaan aan en die vreugde van ontdek, ek is deel van die storie en hier begin ek nou iets van my rol verstaan, ek begin insig kry. Die vreugde wanneer ons saam ontdek. Ek sê nou vir jou, alles wat ek, al die insig wat ek het, die bietjie insig wat ek het, in die skrif, in die koninkryk, in dit wat die Here besig is om te doen, het ek te danke aan 'n Pad saam met ander mense. Die Here gebruik mense en dis 'n vreugde van die koninkryk waaraan jy deelneem wanneer jy in gesprekke is waar julle saam uit die Bybel gesels oor die koninkryk. Vertel ook koninkryk stories wat jy raak sien. Dinge wat gebeur waar jy sien, hier is iets wat verander en dit verander al hoe meer na God se koninkryk, na sy heerskappy. Dit reflekteer sy heerskappy. Kleinetjies, onthou Jesus het gesê, die koninkryk is soos 'n mosterdsaadjie of soos 'n suurdeeg. Is baie keer kleiner, is baie keer nie die groot dramatiese dinge wat gedoen word nie, maar baie keer daai klein dingetjies wat ons vertel en ons besef selfs in 'n wêreld wat so donker is Jesus nog steeds besig om God se koninkryk te vestig en ons is deel van daai storie, daai wen storie, 'n koninkryk wat nooit gaan eindig nie, maar wat alles gaan nuut maak. Wanneer ons luister na mense se stories, is dit iets wat ons oor en oor hoor. Hulle het tot geloof gekom, daar was ander mense betrokke. Vriende en vriendskappe word soos vennootskappe vir die koninkryk. En dis natuurlik vreugde op steroids, né? Wanneer jy so iets beleef of julle as 'n vriendekring, dat julle saam gebid het vir iemand of miskien iemand ergens heen genooi het of hoe ook al, maar dat julle 'n aandeel gespeel het, 'n aandeel gehad het, 'n rol gespeel het in hoe iemand gehoor het dat die koning hulle ook roep en hoe hulle ja gesê het. Vreugde op steroids as jy deel het aan so iemand, aan iemand wat so tot geloof kom in Jesus. Nou vriende, as jy nie sulke tipe gesprekke het in jou vriendekringe nie, dan moet jy dit deel maak. Anders te gaan jy uitmis op die vreugde van vriendskappe ter wille van die koninkryk. En as jy nie vriende het met wie jy sulke gesprekke kan hê nie, dan moet jy sulke vriende begin maak. En miskien kan jy by die gemeente begin. Dis hoekom ons praat van groepe en mense uitnooi om aan gesprekke deel te neem. Baie keer is dit die plek waar nuwe vriendskappe gevorm word. Maar ek en jy kan nie alleen die koninkryk ontdek en leef nie. Ons doen dit saam met mense en dit gebeur die beste in 'n konteks van vriendskappe. Vriendskappe kan ook vennootskappe word vir die koninkryk. Met ander woorde, waar God ons vriendskap juis gebruik, soos ek nou genoem het, miskien om iemand anderste uit te nooi en in te roep in die koninkryk in, maar op soveel verskillende maniere kan vriendskappe vennootskappe word vir die koninkryk en dit maak die vreugde van vriendskap net nog soveel groter. As ons ontdek dat die Here ons meer, baie meer kan gebruik as wat hy my alleen gebruik. Ons, kyk hoe die Here ons gebruik het. Ek kan soveel stories, daar is soveel stories. En eintlik is die hele Handelinge so 'n storie van hierdie vriende van Jesus wat in vennootskappe in die wêreld ingegaan het en God se koninkryk het op kragtige maniere gekom, soos in die hemel, so op die aarde. Ek dink nou aan ons eie Doxa Tuinroete gemeente, te danke aan vriendskappe wat hierdie begin het 3 jaar terug, Doxa Tuinroete. Is te danke aan vriendskappe, oor en oor. Jy het ook 100 sulke stories. Te danke aan vriendskappe waar mense 'n verskil gemaak het in 'n gemeenskap. Vriendskappe wat vennootskappe word vir die koninkryk. Jesus sê, ek het julle het my nie gekies, ek het julle gekies en aangestel om vrug te dra. Dis 'n beeld wat Jesus baie gebruik, die beeldspraak van landbou, né? Hy praat ons hier in hierdie hoofstuk ook oor 'n wingerd en die landbouer. Dink 'n bietjie aan 'n landbouer, 'n boer en die harde werk en die bid en die sweet en die worry en alles en die vreugde as die oes inkom. Dis deel van wanneer vriendskappe vennootskappe vir die koninkryk word. Dan kry ons deel aan daai vreugde. Ons sien hoe die Here ons gebruik en daar's 'n vrug wat gevorm word vir God se koninkryk in ons wêreld. En vriende, as daar nie 'n vennootskap is vir die koninkryk nie, is dit baie keer in vriendskappe wanneer dinge moeilik raak, soos dit in boerderye baie keer gaan, wat mense uit die vriendskap uit onttrek en dit is daarmee heen. Maar wanneer 'n vriendskap daar is ter wille van die vrug van die koninkryk, dan kan allerlei dinge in daai vriendskap gebeur. Dis waar ons moeilike gesprekke kan hê. Dis waar ons kan jammer sê. Dis waar ons kan vergewe. As dit net gaan oor my en jou vreugde in 'n vriendskap, is daai dinge bitter moeilik. Maar wanneer dit gaan oor iets groter, iemand groter, Christus, God se koninkryk, ons Vader se koninkryk, dan kan ons, omdat ons dit doen ter wille van hom en sy koninkryk, die moeilike goed ook doen. Het is nie altyd maklik om van vriendskappe vennootskappe vir die koninkryk te maak nie, want ons verskil baie keer. Ons het anderste maniere van doen en dink. Maar wanneer dit gaan, nie net gaan oor ons en ons vreugde nie, maar oor hom, kan ons daai dinge neerlê, kan ons by mekaar leer, kan ons jammer sê as ons verkeerd was, kan ons die moeilike gesprek hê, kan vertroue gebou word sterker as wat dit van tevore was. Iemand het gesê vertroue is soos 'n brug. Wanneer daar vertroue gebou word in vriendekringe en in vriendskappe, en dit is 'n vennootskap vir die koninkryk, word dit soos 'n brug, dat God se koninkryk soos in die hemel, so op die aarde kan kom, en hoe sterker daai vertroue is, hoe groter die gewig wat gedra kan word, hoe groter die impak wat gemaak kan word. Geen wonder Jesus het gesê, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Hierdie gewig wat hierdie brug kan dra is geweldig. En daarom kan daar groot impak gemaak word. Daar kom 'n nuwe dimensie aan jou menswees en aan jou vriendskappe, wanneer dit 'n vennootskap word vir die vrug van die koninkryk. En vriende, ek kan nou aan 100 stories dink. Ek dink nou aan 'n voorbeeld waar God selfs vriendskappe gebruik met mense wat nog nie eens glo nie. Paulus en in Efese, daar's 'n magtige optog. Mense is in die arena saam, hulle skree vir ek weet nie hoeveel ure dat hulle godin Diana is baie groot, en hulle is in opstand teen Paulus, en Paulus wil in die arena ingaan, en dan staan daar in Handelinge 19, die disippels het hom nie toegelaat nie, ook sommige van die hoë amptenare van Asië wat met hom bevriend was, het vir hom 'n boodskap gestuur en by hom gepleit dat hy nie in die teater moet ingaan nie. Punt is, God kan enige vriendskappe gebruik. As ons vriendskappe oorgee aan hom en dit gaan oor sy koninkryk, kan die Here selfs vriendskappe met nie-gelowiges gebruik vir sy koninkryk. Paulus se lewe word hier gespaar deur die disippels en deur die raad van vriende wat hoë amptenare is. En dit sê nogal iets van Paulus as 'n vriend, né? Vriendskappe ter wille van die koninkryk, vennootskappe ter wille van die koninkryk, en die vreugde in daai vriendskappe verdubbel, vertrippel, ag man, vermenigvuldig. Maar dis nie iets wat van self gebeur nie. Ek wil 'n laaste ding uitlig uit hierdie gesprek van Jesus. Jesus sê, ek het julle gekies en aangestel om vrug te dra, sodat wat julle die Vader in my naam vra, hy dit aan julle mag gee. Vriendskappe word nie sommer van self vennootskappe vir die koninkryk nie, maar een van die grootste maniere wat dit word, is deur gebed. Jesus het ons as sy vriende geleer bid. Vader, laat U naam geheilig word, U koninkryk kom, U wil geskied, soos in die hemel, so op die aarde. Wanneer die koninkryk jou doel word en ook die doel van jou vriendskappe, dan verander dit hoe jy bid. Dan begin jy bid dat jou vriendskappe 'n plek word. Vader, laat U naam geheilig word, U koninkryk kom, U wil geskied. Jy begin bid vir jou vriendskappe om ter wille van die koninkryk vrug te dra. En dit verander die dinamika in die vriendskap. Jy begin bid saam met vriende. Vader, laat U naam geheilig word. U koninkryk kom, U wil geskied. En o, die vreugde. Die vreugde wanneer vriende saam bid en die Vader gee soos Jesus beloof het. Wat julle ook al in my naam vra, as die doel reg is, wat julle ook al in my naam vra, sal die Vader vir julle gee. Die vreugde wat kom wanneer vriende saam bid vir die koninkryk om te kom en God hulle verras. Soos Paulus in Efesiërs 3 vers 20 sê, aan hom wat mag het om te doen ver bokant wat ons bid of selfs dink. God verras ons. Die vreugde waarin ons dan deel in ons vriendskappe. Ag, ek kan nou ook en jy ook aan honderde voorbeelde dink. Ek dink aan bietjie minder as 2 jaar terug wat ons saam rondom die rolbalklapsaal hier in Hartenbos gestap het en gebid het. Daar was niks, maar ons gaan 'n gemeente plant en 2 jaar later, hoeveel mense se lewens wat geraak is. Hoeveel dinge het ons gesien gebeur, die vreugde waarin ons kan deel, omdat ons saam gebid het. Ons het nou 'n fusion kamp gehad vir tieners, die eerste keer hierso in George Mosselbaai Hartenbos area, en die vreugde, 5 tieners wat gedoop is Sondag aan, die vreugde van jong mense wat ontdek hulle is geroep deur die koning vir sy koninkryk. Die vreugde waaraan ons deel wanneer ons saam bid, vriende wat vir mekaar bid, natuurlik ook vir ons alledaagse behoeftes. Jesus sê nie ons behoeftes is nie belangrik nie, hy sê ons Vader weet ons het dit nodig en ons bid daarom ook vir mekaar vir hierdie dinge, maar ons bid sodat ons fokus reg kan bly. Soek eerder die koninkryk van God. Die vreugde wanneer die Vader voorsien vir hierdie dinge, wanneer ons vir mekaar daarvoor bid, sodat ons kan fokus op die koninkryk. Soek eerder. En onthou asseblief, as Jesus sê soek die koninkryk, is dit nie omdat die koninkryk weg is of ver is nie. Soek is eerste 'n prioriteit ding en dis waarvoor ons vir mekaar bid. In vriendskappe bid ons dit vir mekaar. Here, help ons om u koninkryk prioriteit te hou. Here, dit gaan moeilik by die werk of in 'n gesin of in ons omgewing, maar help ons om u koninkryk prioriteit te hou. Natuurlik is soek ook ondersoek, en dis ook iets waarvoor ons kan bid. Here, gee vir ons insig. Here, leer ons, soos Paulus bid vir sy vriende en vir die gemeente. Gee insig. En wat 'n vreugde wanneer die Here daai gebede beantwoord. Mense tot insig kom, mense leer, mense voorsien word vir dinge, en saam bid ons dat die Vader se koninkryk kom in elke aspek in ons samelewing, in gesinne, in politiek, man, in alles. En die vreugde wanneer die Vader ons verras, die vreugde wat ons ontdek dat dit regtig is soos Jesus sê. Ek het julle vriende genoem, want ek maak julle deel van die Vader se plan om sy koninkryk op aarde te vestig, soos in die hemel. Die vreugde van God self. Hy vertrou sy koninkryk aan ons toe. Hy het gekies om deur die vriende van Jesus sy koninkryk op aarde te vestig. Met vriende soos hierdie, sê die Vader, maak ek alles nuut. Wat 'n vreugde om so 'n lewe te lewe saam met vriende. En ek wil jou uitnooi hier aan die einde van die reeks om regtig tyd te gaan vat en jou vriendskappe te gaan evalueer in die lig van hierdie roeping. Die koning wat ons gekies het, wat ons sy vriende gemaak het, sodat hy die Vader se planne met ons kan deel, want hy gaan saam met ons hierdie koninkryk vestig. Gaan evalueer jou vriendskappe. Miskien moet jy groot besluite neem. Miskien moet jy waag om in 'n vriendekring te begin gesels oor koninkrykstories en die skrif. Miskien moet jy ander vriende begin maak waar jy daai gesprekke kan hê. Wysheid roep jou om 'n vol lewe te lewe, soos God dit bedoel het. 'n Vreugdevolle lewe in en vir die koninkryk as 'n vriend van Jesus, saam met vriende van Jesus. Gaan dink hierdie week, gaan bring klein veranderinge in jou lewe aan waarby jy kan hou, sodat jy al hoe meer van hierdie vreugde van deel wees van die Vader se koninkryk kan ontdek. Die Here seën vir jou. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vriende van Jesus kan wees en daarom vriende van God. Dankie dat ons nie slawe is nie, dat U U planne aan ons bekend maak en ons intrek in 'n gesprek wat oor die belangrikste ding gaan wat op hierdie aarde aan die gang is. God se koninkryk wat kom, soos in die hemel, so op die aarde. Here, help ons om ons vriendskappe in 'n nuwe lig te sien. Die lig van soek eerder die koninkryk van God. Here, help ons sodat ons al hoe meer in die vreugde van U heerskappy kan lewe. Ons bid dit vir mekaar in die naam van Jesus. Amen.